So okay, ons kyk na die vryspraak wat die borsharnas is. En ek wil vanoggend vir jou verduidelik wat dit beteken. En dit gaan wees wat dit is. Ek gaan op die heel einde gaan ek aandrang maak op reaksie, maar eers wil ek julle net verduidelik wat dit is. En dis die eerste twee punte op die raamwerk. Maar kom ek sê net eers vir jou, wat gaan die voordele wees wanneer jy wel verstaan wat dit is? Die eerste ding is, dit gaan vir jou diep vrede gee. Dit gaan vir jou diep vrede gee, want sien as ek in die weermag, as ek 'n soldaat is en ek loop en ek wonder, maar wat as iemand my gaan skiet op my bors? Wat gaan ek doen? En ek verstaan, maar die ding het metaalplate en dit beskerm my. Dink julle dit gee my 'n klein bietjie meer, kan ek die Engelse woord guts gebruik? Dink julle dit gee my 'n klein bietjie meer guts? Dit sal my waarskynlik nie meer guts gee nie, want ek sal gaan wegkruip in elk geval. Wanneer ek oor patrone vlieg, is ek onder die bed in. Maar vir die gemiddelde ou kan dit 'n bietjie meer guts gee. So dit gaan vir hom help om meer vrede te hê. En net so vir my en jou in die Here Jesus, as ek verstaan hoe my vryspraak werk, gee dit vir my, dit gee vir my vrede in die Here. Maar dit vat ook baie angstigheid weg. Dit vat ook angstigheid weg, want ek loop nie die hele tyd in twyfel. Maar waar staan ek met die Here? Hoe lyk my saak met die Here nie? Ek kry sekerheid in die Here. Dit gee my ook vrymoedigheid om met ander mense te praat. Dit gee my vrymoedigheid, want ek weet ek is daar buite en ek gaan aangeval word, maar dis okay. Ek is beskerm. Dit help my om my getuienis uit te lewer daar buite. Dit help my om voluit te leef vir die Here. Dit help my ook om te besef, maar die duiwel gaan my aanval, maar ek is beskerm. Ek is beskerm. So, dis wat ek jou vanoggend mee wil uitdaag. So, kom ons begin. Vryspraak as borsharnas. Wat beteken dit? Die eerste betekenis. Ek is vrygespreek. Op die raamwerk, skryf daarso, my verlede is vergewe. Nou ons het met die boeie wat ons bind het ons reeds daar gepraat, maar is nodig om weer hieroor te praat want dit is waar ons nou is. In Romeine 8 vers 30 sê dit, die wat hy daartoe bestem het, dit is om gered te wees, het hy ook geroep en die wat hy geroep het, het hy ook vry gespreek. Nou, ek wil net gou kyk, wie van julle het regtig opgemors in die verlede? Jo, gaan nie hande, ek nog nie eens gevra vir die hande nie. Dankie vir julle eerlikheid. Ek wil vir julle sê, ek ook. As jy vir my, as ons mekaar eerlik sê, hoor jy, ek het opgemors, waar sou ek en jy wees? As iemand na my en jou toe kom en sê, alright, dis tyd dat ons kyk wat het almal fout gedoen en hulle vergeld daar volgens. Wie van julle is saam met my diep in die moeilikheid? Okay, so ons is diep in die moeilikheid. Nou, vryspraak beteken presies wat het sê. God het in Christus Jesus, omdat ek in die Here Jesus glo, omdat ek my vertroue in hom sit, omdat hy op die kruis eerste gesterf het en sy bloed gevloei het vir my, en ek het net ingehak daarby, want ek kon dit nie vir myself doen, die Christus moes dit doen, spreek God my vry, hy sê, weet jy wat, ek vergewe dit, het is voorbij, ek gaan nie jou meer rekenbaar hou daarvoor nie, het is voorbij, gaan het vergeet, so ver soos wat die ooste is van die weste, so ver gaan ek jou sondes van jou verwyder, ek gaan jou nie meer verantwoordelik hou nie, ek gaan nie kwaad wees vir jou daaroor nie, want my seun se offer aan die kruis was genoeg, ek spreek jou vry. Wie is bly daaroor? Ek is bly. Hoor die ouwens, luister, vryspraak beteken, elke keer wanneer ek kyk na die borsharnas van my, herinner ek myself, ek hoef my nie te herinner aan die verlede nie. Ek hoef nie, ek is vrygespreek. Want sien wat die duivel doen is, wat sy taktiek, hy kom en hy herinner jou aan die verlede. Lizette, jy denk, jy so oulik, kom ek vertel vir jou wat jy alles gedoen het. Het jy al, herken jy die stem? Is die aanval van die duivel. Dis so kom jy moet weet hoe jou borsharnas werk, sodat jy na hom kyk en sê, o, dis hoe dit werk. Die vyand gaan op my skiet, maar dit gaan my hart en my goeie organe binnenkant beskerm. Ek gaan okay wees. Sê nie vir jou langs, jy gaan okay wees. Mits jy in Christus is. Nou okay, kom ek vertel julle gou iets van sonde, want ek dink daar's 'n groot miskonsepsie rondom sondaars en sonde. Sien, ons dink, wanneer ek sonde doen, maak dit my 'n sondaar. Is julle by? Wie is gemaklik met daai gedagte? So iemand wat sonde doen is 'n sondaar, né? Maar dis nie eintlik hoe dit is nie. Eintlik is almal van ons reeds in sonde gebore. En omdat ons sondaars van aard is, doen ek sonde. Nou dis belangrik om dit te verstaan dat ek doen sonde omdat my aard sondig is. Want sien as ons sê iemand is 'n sondaar omdat hy sonde doen, wat is hy as hy ophou sonde doen? Wil jy raai? Nog steeds 'n sondaar. Hy doen nou net nie meer sonde nie. Dis soos 'n vark. 'n Vark oink. OK, so kan ek jou vra, A of B, as 'n vark oink, is hy 'n vark omdat hy oink, of oink hy omdat hy 'n vark is? Kom, dis graad 1 dierkunde.
Almal sal saam met my, as die valse stem skielik ophou en ons maak sy back to met duct tape en hy hou op oink, dan sy nie meer nie 'n vark nie, hy is nog steeds 'n vark. Amen? Nou net so, as ek nog nie die Here Jesus aangeneem het as verlosser nie, amper seker is ek nog steeds 'n vark. Dan is ek nog steeds 'n sondaar. En ek kan probeer in my eie, ek kan probeer in my eie krag om te sê, maar ek gaan nou minder sonde doen, soos wat ons baie keer sê, ek gaan meer gym toe, nie? Ok, en dit gebeur net nooit. Maar kom ons sou sê, ek kry dit reg om minder sonde te doen. Is ek nog steeds 'n groot sondaar? Want dis my aard, dis my wese, dis my genetika, ek is verkeerd. Ek kort wedergeboorte, ek kort dat die Here iets in my moet doen, ek kort, en dis nie iets wat ek aan myself doen nie. Ek kan nie eendag besluit en sê, ek gaan nou nie meer 'n sondaar wees nie. Nee, ek moet by die Here Jesus uitkom. Hy moet my weergeboor, hy moet my wederbaar in die Vader. Sy kruis was vir my, Johannes 1 vers 12, en ons sê dit die hele tyd vir mekaar in hierdie reeks, want dis 'n beginpunt, dis 'n anker sleutelvers daai, dat aan almal wat hom aangeneem het, die wat aan hom glo, dis in Christus glo, het hy die reg gegee om kinders van God genoem te word. Ek moet by die kruis uitkom. Ek moet by die kruis uitkom. En wanneer ek by die kruis uitkom, spreek God my vry. En dis 'n belangrike ding om te verstaan, ek moet verstaan hoe werk hierdie borsharnas, so dat my vreugde kan gee in Here, om te sê, Here, dankie, ek gaan nie toelaat, ouens, ek laat dit nie meer toe, dat die vyand my herinner aan my verlede nie. Ouens, jy behoort dit nie toe te laat, dat die duivel jou toelaat, aan jou foute van die verlede nie. As God jou vrygespreek het, dan moet jy jouself ook vryspreek. Jy moet, want dit gaan vir jou terug om voluit vir die Here te gaan. Alraai, dit was nommer 1. Nommer 2. So, in Christus is ek vrygespreek, my verlede is vergewe. Nommer 2, in Christus is ek geregverdig. Nou, dis 'n nuwe woord daai, en ek wil hê jy moet hom dalk net mooi kyk en omkring daar. Ek is nou reg met God. Ek is nou reg met God, ek gaan dit nou verduidelik. Dis deel van die wapenrusting, ek is nou geregverdig. In Romeine 5 vers 9, ek gaan hom lees in die nuwe vertaling en ek gaan ek hom lees in die 53 vertaling, want hy sê hom vir my beter. Aangesien ons nou vrygespreek is op grond van sy versoeningsdood, en ek wil net hê jy moet hoor, versoeningsdood, ek word versoen met God. Daar is iets daar, my saak word reggestel. Staan het soveel vaster, dat ons deur hom ook van straf van God gered sal word. Nou die ou vertaling sê, veel meer dan sal ons dan nou, ons sal ons geregverdig word in sy bloed. Ons word geregverdig. Nou, dalk verstaan jy nie wat dit beteken nie, geregverdig. Wie van julle het nog nooit dat woord gehoor voor vandag nie? Dit is eintlik 'n baie ou Afrikaanse woord, maar is 'n mooi woord. Ek gaan hom nou vir julle mooi verduidelik. Kom ek verduidelik dit in die hand van Romeine 5 vers 6 tot 8. En ek weet nie of dit op die raamwerk staan nie, maar as jy wil, skryf net daar vers 6 tot 8 dat jy hom by die huis kan gaan deurlees. Paulus sê, hy was, toe ons nog magteloos was. Nou let gou op, punt nommer 1, ek kan myself nie vryspreek nie. Dit was punt nommer 1 op die raamwerk. Ek kan nie kom en sê, hoorie, ek vergewe myself, ek gaan nou nie meer sonde doen, ek gaan nou, nee, ek het 'n eksterne werk van God die Vader, die Heilige Gees nodig, as gevolg van wat die Here Jesus in die kruis gedoen het. Ok, nommer 2, ek kan myself ook nie regmaak met God nie. Ek kan nie, want ek is te ver weg. Ek sal dit nie soek in myself nie. So, toe ons nog magteloos was, toe ek het nog nie gesoek het nie, toe ek nog nie gedink het daar nie, het Christus immers reeds op die bestemde tyd vir die goddeloses gesterwe. Nou, ek wil dit net gou so saggies stel as dit moontlik, maar sê vir die ou langsaan, jy was daai goddelose. Jy kan dit vir my ook sê, hoor. Moenie nou vir hom sê, ai konna, ek kan dit nie glo nie. Ai konna. Hey, ons almal was. Ons almal was sondaars, ons het Christus nodig. Ok, so toe ons nog magteloos was, ons kon onsself nie help nie, ek kon niks vir myself doen nie, maar Christus het 'n plan gemaak, prys die Vader. 'N mens gee toch nie sommer jou lewe prys nie. Kom, sal jy jou lewe prys gee? Sommer so. O, daar is iemand wat nou in die pad die kar gaan ooromry, kom ek gaan haal hom uit, intussen weet ek gaan omgryp, nie, maar sal dit doen nie. Paulus sê, selfs al is so 'n persoon 'n regverdige persoon, kan jy dit dalk oorweeg, maar hoor, dit gaan nie maklik kom nie. En dan sê die volgende woorde, maar God bewys sy liefde vir ons juis hierin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Dit wat ek en jy nie sal doen nie, dit het Christus vir ons kom doen. Nou, die woord versoeningsdood is hierdie sleutel. God kom maak ons verhouding met hom reg. Jy weet, ek en jy kan op 'n plek kom wat ons verhouding skeefloop. Jy kom leen geld by my en jy gee dit nie terug nie. Nou is ek kwaad vir jou. Nou is ek baie kwaad vir jou, want jy skuld my geld.
Ok? En ek dink een paar van julle kan dalk daarmee identificeer. Ok? En nou besluit ek, man, ek gaan jou vryspreek. Jy sê vir my, ja, maar ek kan jou nie betaal nie. Ek sê, weet jy wat? Dis ok, los het net. Kom, ek skryf het af, ek spreek het vry. Ek gaan nie met jou hof toe gaan nie, ek gaan nie jou ijskas en jou tuimeldroer en jou skorrelgoedwasser en jou vrou se haardroer opvuil nie, dis ok? Ek gaan jou net vryspreek. Maar per definitie is die verhouding nie reg nie, stem julle saam. So, daar is nog een aspek van hierdie, en dit is, in Christus word hierdie verhouding herstel. Die Heere sê, weet jy wat, is ok tussen my en jou, as gevolg van Christus. Christus het die straf gedra, wat ek moes dra. Dis nie net vergewe nie, dis nie net vrygespreek nie, maar die straf is gedra deur Christus. En dis daai, God kom regverdig ons, hy kom maak ons reg. Hy reken Christus sy heiligheid toe op my en jou, dat wanneer ek by God staan, dan staan ek nie in, ek is eintlik maar in niks, ek kom staan as kind van God. Omdat julle die uitsending wat ons vir mekaar gesê, dat is net een persoon wat die koning 3 uur in die oggend kan wakker maak vir 'n glasie melk, wie is dit? Dis hy kind. Ek en jy is daai kind van die koning, want ons is geregverdig in Christus. Ek is nou reg met God. Kan jy sien hoe dit my kan help? Kan jy sien hoe dit my kan help? Om te sê, weet jy wat, ek lewe nie meer koeskoes nie, ek lewe nie meer bang nie, ek kruip nie meer onder beddens weg en bang dat die Here kwaad is vir my nie. Ouens, die Here is nie kwaad vir jou nie, as jy sy kind is, is hy nie kwaad vir jou nie, hy is lief vir jou, hy gee om vir jou, hy wil jou hê. Ek dink een paar van ons sukkel met hierdie ding, ons sukkel regtig met hierdie ding, want dalk het ek opgemors en ek hou aan om my te verkwaal ek vir die dinge, maar ouens, ek vra jou mooi, terwille van jou verhouding, terwille van die oorlog, terwille van die oorlog wat aangaan, want jy maak nie een goeie soldaat uit, as jy vastgevang bly in die verlede nie. Amen? Amen. Ok, kom, ek bring julle by die laaste ene. So, Christus het vir ons gesterf in die kruis, dit sy lewe gekos. Filippense 11 vers 1 sê, Christus bring ons geheel en al in die regte verhouding met God. Nou, nommer 1 het ons mekaar gesê, ons is vrygespreek van die verlede. God vergewe ons ons verlede. Nommer 2, hy regverdig ons. Hy maak ons reg met God. Dis wat Christus vir ons kom doen het. Nommer 3, in Christus is ek ook nou regverdig. Geregverdig? Regverdig. Julle sien, daar is 'n sleutel daar wat dieselfde is. Ek lewe in oorwinning. Ek lewe in oorwinning. 1 Johannes 2 vers 29 sê, aangesien julle weet dat hy regverdig is, weet julle ook dat elkeen wat regverdig lewe, 'n kind van God is. So, 'n kind van God moet, wil iemand hardop probeer, 'n kind van God moet, daar is iemand daar agter wat nog wakker is, 'n kind van God moet regverdig lewe. So die eerste 2 is iets wat God aan my kom doen. Ek kan nie my eie verlede afskryf nie, ek het nodig dat God het vir my kom doen in Christus Jesus. Ek kan nie myself die verhouding tussen my en God reg doen nie. Dit kom doen hy deur Christus, toe ek nog nie eens gedink het daaraan nie. Maar die derde ene verwag iets van my en jou. En dis die derde aspek van om vrygespreek te wees. En dit is, ek moet in oorwinning lewe van my ou lewe. Ek kan nie terugkeer na my ou lewe die hele tyd nie. 1 Johannes 5 vers 4 sê, want enige een wat 'n kind van God is, ek wil net hoor, wie is vanoggend allemaal kinders van die Here? Wie is allemaal kinders? Sê ek. Is jy kind van die Here? Hoor wat sê hierdie vers van jou en ek wil hê jy moet, ek weet nie wat jou probleem is nie. Dalk sukkel jy met wat ook al op die internet aangaan. Dalk sukkel jy met oë wat die hele tyd dwaal. Dalk sukkel jy met jou hande in die til. Ek weet nie waar jy is nie, maar ek wil hê jy moet hierdie hoor. Want enige een wat 'n kind van God is, kan die sondige wêreld oorwin. Ek weet nie wat die goed is wat jou partykeer terughou nie, maar jy kan in Christus Jesus oorwinning behaal. Amen. Jy kan, en jy behoort, want kinders van die Here lewe regverdig. Neem myself nie. Dis iets wat God vir my toegereken het. Ek bou net op dit wat hy reeds vir my gesê. Nou, ek het reeds vir julle gesê, een borsharnas was die duurste stuk van die Romeinse soldaat, nê? Dit was die duurste toerusting van hom, omdat het so gevorderd was. Daar was metaalplate wat met leer tussenin is, om dit nou geriefliker te maak, maar dit was baie swaar, 9 kilogram. En hulle moes vir kilometers en kilometers, moes hulle partykeer ver gaan om oorlog te voer. En die soldaat het nie opgestaan in die oggend gesê, weet jy, ek is toch nou nie lus vir hierdie ding nie. Weet jy, ek gaan hom nou, vandag gaan ek nou nie met hom gaan nie. Denk julle, dit is wijs. Hy het nie opgestaan in die oggend gesê, weet jy, kom ons kyk na die manskappe. Nee, dit is een groot oorlog. Ok, ek gaan hom maar liever aantrek.
Nee, dat is een klein oorlog, ek gaan hom nie aantrek. Denk jy, dit sou dwaas wees? Dit sou dwaas wees. Okay, so, weet julle wat? Wie se toerusting was dit? Want dit was die soldaatse, en hy het dit gekoop, nê? In ons geval, wie sin is dit? Wie gee dit vir ons? Dit is Godsin. Hy gee dit vir ons. Maar wie moet dit dra? Die Here sê, trek dit aan. Ek moet dit aansit. En my deel van aantrek, hy gee dit vir my. God betaal die prijs daarvoor. Hy kom en hy sê, jy is vry gespreek, ek het jou vergewe. Hy sê, ek het jou geregverdig, jy is nou reg met my. Maar ek moet dit aantrek. En dis waar die wapenrusting gaan. Ek moet dit aantrek. Ek moet my elke oggend herinner. Gaan my nie meer kwaadlik neem vir wat ek gedoen het in die verlede nie. God het my vergewe, ek is vergewe. Want ek kan nie met hierdie bagasie in die oorlog ingaan nie. Maar verder as dit ook, ek moet nou regverdig lewe. Ek kan nie sê, hoorie, maar ek is nou vergewe, nou gaan doen ek het weer. O, maar nou is ek vergewe, maar nou gaan doen ek het weer. Ek kan nie dit so doen nie. Ek moet my ou lewe staak. Ek moet ophou daarmee. En ouens, dis die groot uitdaging. Wanneer ek aanhou in die ou lewe voortgaan, Paulus sê 'n baie dramatiese ding. En ek het die hele tyd terwyl ek voorberei, moet ek dit nie sê nie, want dis bar. Maar Paulus sê dit, hy sê dis soos 'n hond wat terugkeer na sy braaksel toe. Ek kan nie dit doen nie. Ek is klaar daarmee. Ek spaar hom nie. Julle, hoorie, as, nou, waar is die manne wat in die weermag was? Waar is hulle? Wie was voetsoldate op die grens? Dis die, is bietjie ouer manne. Ja, Angola se daar, nê? OK, oom Louis, jy lê daar met jou, jy het nog nie R4's gehad nie. Jy het R1 gehad, of het jy allemaal R4's gehad? Of was oom aan die ander kant, het oom AK-47 gehad? Jy kla nie oor die koffie wat koud is, as die patrone oor jou kop vlieg nie. Ek kan baie maklik agterkom waar kinders van die Here is in hierdie oorlog. Wanneer hulle moan en groan oor nitty gritty goeders, dan weet ek waar hulle staan in hierdie oorlog. Hulle is nog by die huis, hulle moet nog die oproep aanvaar. Hulle is kinders van die Here, hulle is lief vir die Here, maar hulle is nie in die slagveld nie. Hulle is nie op hulle pos nie. En ouens, ons moet seker maak, dat ons regverdig lewe. As ek regverdig lewe, kan ek die nitty gritty goed agter my los. Ek kan die ou lewe agter my los, en sê, hoor die Here, ek meld aan, hier is ek. Nie as gevolg van iets wat ek gedoen het nie, maar omdat U my vrygespreek het, Here, omdat U my geregverdig het, omdat U my verlede agter my gesit het, maar ek neem ook verantwoordelikheid. Ek sit dit aan, ek daag op vir oorlog. Ek daag op vir oorlog. Nou, ons gaan nou afsluit om die video weer te kyk. En ek wil jou uitdaag, Julle hoor die tema kom sterk deur in die oorlogreeks, want julle rarig, ek kla nie oor koue koffie, as daar patrone oor my kop vlieg nie. Ek wil, kyk net saam met my weer die video, maar luister na die woorde, en maak dit iets wat in jou hart is. Maak dit vast daar. Dankie, Rian. Ek is 'n soldaat in die Weermag uit Vrye Wil, en ek is ingeskryf vir ewig. Ek sal nie uit hierdie Weermag bedank nie, maar sal aanhou dien totdat die Here terugkom of totdat ek sterf. Ek sal nie uittreë nie. Ek sal nie opgee nie. Ek sal nie gemanipuleer word deur mense of geïntimideer word deur die vyand nie. Waar my bevelvoerder my nodig het, daar sal ek dien. Of dit nou by die sonnaarskool of by die koffietafel is, by die Gideons of by my werk, waar die geleentheid gegee word om die koninkryk te help uitbrei, daar sal ek wees. God kan my gebruik, omdat ek myself beskikbaar stel. Ek is 'n soldaat. Ek is nie 'n baba nie. Ek hoef nie gepamper lang te word nie. Ek hoef nie gestreel, gevlei of soos 'n kleintjie met 'n lepel gevoer te word nie. Niemand hoef my te roep, te herinner, te soebat of te smeek nie. Ek is 'n soldaat. Ek is nie 'n lafaard nie. Ek is op my pos te ere van my koning. Ek gehoorsaam sy bevele. Ek loof sy naam en ek help bou in sy koninkryk. Niemand hoef vir my blomme te stuur, geskenkies aan te dra of lekkers uit te deel nie. Ek is toegewyd sonder die hoop van aardse beloning. My gevoelens kan nie so seer gemaak word dat ek opgee nie. Ek kan nie so mismoedig word dat ek uittreë nie. Ek kan nie soveel verloor dat ek my rug sal draai op my koning of my eenheid nie. Toe die Here Jesus my geroep het, tot hierdie weermag, het ek niks gehad. Ek was niks. Nou is ek iemand, en ek het alles. My lewe maak saak. Ek is meer as 'n oorwinnaar. Ek triomfeer. Om my bevelvoerder en my medesoldate te dien, kan my nie moeg maak nie. Die vlees kan my aandag nie aftrek nie. Mense kan my nie van stryk bring nie. Siekte kan my nie keer nie. Geld kan my nie koop nie. Regerings kan my nie stil maak nie.
en die vijand self kan my nie verslaan nie, want ek is 'n soldaat van die Here. Al verloor ek elke aardse besitting, al verloor ek my lewe, bly ek steeds 'n wenner. Ek kan alles vermag in Christus Jesus, selfs die dood kan my nie oorwin nie. En wanneer ek wel eendag hierdie slagveld van die lewe verlaat, sal ek bevorder word tot kaptein en saam met my bevelvoerder regeer. Ek is 'n soldaat in sy weermag en ek marseer altyd vorentoe. Elke plek waar ek die sool van my voet plaas, is die Here God se grondgebied. En ek sal nie 1 meter van hierdie grondgebied afstaan aan die vyand nie, want ek gee nie op nie. Ek is 'n soldaat. Een vroukie bel vir my vrydagmiddag. Vrydagoggend, verskoon tog, en sy sê vir my, jy ken nie vir my nie, ek bel jou van Pretoria af. Ek weet nie wie van julle die video per WhatsApp gekry nie, maar het klink my as wyd en suid versprei, het mense van Prieska, van Vereniging, van Virginia, wat vir my laat weet, hoor jy, ons het die video gekry, is baie opgewonde daar, en hierdie vroukie bel vir my, sy sê vir my, Johan, my naam is Tannie Turbo. Ek bel jou uit Pretoria uit. Die mense by my kerk noem my Tannie Turbo. Ek is nou al laat in my 60s, maar ek is nog so aan die brand vir die Here. Ek is so aan die brand vir die Here. Sê ja, sy vertel my die storie verder. Sy sê 3 jaar terug was daar renosterstroopers. 9 van hulle, waarvan een 'n veearts was. In Hoedspruit, en hulle het renosters gestroop, en hulle was vasgekeer, en een man het probeer wegkom, en het 'n ander man so aangerand, en het hom amper dood gemaak. Hy sê, van hierdie 9 mans, is allemaal al op borgtog vry, tot die saak voorkom, behalwe die een man, en dis my seun. Want my seun het hierdie man so aangerand, en hy is so ver van die Here af, en sy sê vir my, en ek bid so vir my seun, ek bid so dat die Here my seun sal red, ek bid so dat die Here hom sal verander, en sy sê, weet jy, ek probeer nie 'n oorlas maak met my seun nie, want ek wil nie hê, hy moet my wegstoot nie, want ek is dalk die enigste lewensaar wat Christus met hom kan deel. En sy sê, vandag het ek 'n videokie gekry, van my seun in die tronk. En hy sê, ek wil 'n soldaat wees. Ek wil 'n soldaat wees. En sy wou net vir my bel om hierdie storie vir my te vertel. En weet julle, dit bemoedig my geweldig om te dink, daar is 'n man in die tronk weg, ver weg, en ons sal hom dalk afskryf en sê, dis verby. Here kan niks met daai oud doen nie. Dis 'n moordenaar, man. Maar die Here gaan werk met hom daar. Ek weet nie waar jy is nie, maar julle ouens, ek wil vir jou sê, as jy jou hart oopmaak vir die Here kan en hy wil. Hy wil. Ek wil vir jou bid, kom ons bid saam. Vader, ag, ons kom sê vir die dankie, Here. Dankie vir 'n storie van 'n renosterstroper. Here, wat sê, ek wil ook 'n soldaat wees. Here, ek ken hierdie man van geen kant af nie, maar Here, ek sien wat hy in my lewe gedoen het, en ek hoor wat hy besig is om in sy lewe te doen, en Here, dit gee my moed, dit sê vir my die oorlog is werklik, en dat hy mense vandag nog red, en dat hy vandag nog mense wil vryspreek, en dat hy nog steeds mense wil in 'n regte verhouding sit met hy deur die Here Jesus, en hy wil mense vandag nog help om reg te lewe. En Here, jy moet die oortuigwerk deur die Gees kom doen, maar ek verstaan, Vader, ek verstaan dat elkeen van ons wat hier sit, moet 'n doelbewuste keuse maak om te sê, maar ek gaan my borsharnas aantrek. Gaan nie toelaat dat die vyand my, of enige iemand my herinner in my verlede nie, want ek is vrygespreek. As my God my vergewe het, dan is daar niemand wat my mag verantwoordelik hou of herinner daar nie. Ek is vrygespreek. Maar Here, die volgende stap is dat ek moet klaarmaak met my ou lewe. Ek is klaar daarmee, Here, want ek is nie 'n hond wat terugkeer na my braaksel nie. Ek is vrygespreek, en die werk wat Christus in die kruis gedoen het, was genoeg. Kom help ons, Here. Kom help ons. Ou en simbolies, om te sê, ek trek hierdie borsharnas aan, beteken het om te sê, ek verstaan, ek is vrygespreek. Ek verstaan, ek is reggemaak in God se oë. Maar het beteken ook, ek maak 'n toewyding om te sê, ek is klaar met my ou lewe.
En as dit is waar jy vanoggend is, dan wil ek jou uitnooi om saam met my te staan net waar jy is om te sê, Here, dankie vir die vryspraak in Christus Jesus. As jy wil opstaan en sê, Here, dankie dat u my verhouding reggemaak het deur Christus. Maar Here, ek wil opstaan om te sê, ek's klaar met my ou lewe, ek kan nie terugkeer soontoe nie. Ek kan nie terugkeer soontoe nie, want dit maak dat ek 'n swak soldaat is, dit maak dat ek nie aanmeld vir die oorlog nie. Vader, hier staan ons voor u en ons kom belei ons afhanklikheid en kom pleit by u Here, kom gee ons die oorwinning in Christus. Dit wat ons reeds het, help ons om daarin te lewe. Ons dankie in Jesus naam en die kinders van die Here sê, Amen. Kom ons staan, kom ons